Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels weer boeke en ons gaan so bietjie terug in tyd, maar daar is ook daarom so een of twee nuwe boeke wat bespreek gaan word by my in die atelier, Dia van Staden. Baie welkom. Baie dankie, Henry. Dia, waarmee spring ons weg? Ek moet sê dit lyk nogals intens en hoendervleisagtig. Jeanette Stals het haarself nou begewe in die spanningsverhale. Sy het aanvanklik romans geskryf en toe het sy verlede jaar Katoog uitgebring en dit was toe nou die eerste boek wat gehandel het oor Luna, die speerder, die vroue speerder. En die verhaal speel af daar in Stellenbosch. Elodie is 'n tiener wat baie goed viool speel, maar sy raak verlore. Sy raak vermis en niemand weet waar sy is nie, maar dit is Luna se werk om haar te soek. Daar is nogal konflik tussen die ouers. Jy kan jouself voorstel wat gebeur as jou kind weg is en jy het geen idee waar hulle is nie. Want die ouers, hulle woon eintlik in Londen en nou het hulle kom kuier in Stellenbosch en papa werk daar iewers, maar ja, baie intriges hierin en hierdie boek het my herinner dat dit filmmateriaal is, want elke beskrywing wat daar in gemaak is, ek dink Jeanette Stals het dit baie goed gedoen, word uitgegee deur Lapa. En ek dink dis sommer dit amper so, soos wat die Engelsman sê, close to home is, daar gebeur tog daagliks sulke tipe van situasies, mens weet net nie noodwendig daarvan. Ja, ongelukkig, en natuurlik begin mense dan nou kyk na die statistiek van mensehandel ook, as jy in vermis lees. Dan ons tweede ene so versamelingkie, as jy nou regtig hou van baie lees. Etty Bierman, en hier is drie verhale in saamgevat en die drie verhale is Vermoedelik Verlief, 10 rupees vir 'n lewe en 'n Rooikop en 2 ridders. Sure. Nou ja, daar in 'n Rooikop en 2 ridders beskryf sy die een man dat hy 'n toksak brein het. En ja, is dit nou nie vir jou pragtig besoek? Ek het gehoor van bokse, maar toksak nou nog nie. Maar hy het ook 'n blou bol temp aangehad. Nou weet ek nie of dit iets met mekaar te doen het nie. Maar ook in Vermoedelik Verlief, is dit Myny wat hals oor kop verlief is en dan vind sy uit, maar hierdie verliefde van haar het ook nog 'n liefde. Nou ja, sy mag dalk verkeerd wees en dan nou onnodig op 'n terrein gaan speel waar sy nie hoort nie. Etty Bierman skryf al jare en hierdie verhale is lekker lees. Dit word uitgegee deur Jasmin. So hierdie een is nou as jy hou van baie lees, maar dan is nou enetjie van as jy nou baie, baie hou van lees, dan lees jy nou die enetjie. Nou ja, die Mannheim Sage 1, dit is die Fortuinsoekers. Larina Erasmus is baie bekend daarvoor dat sy hierdie TV-verhaal en radioverhaal ook geskryf het. En hier het ons dit nou in boekvorm. 682 bladsye daarvan, maar Deborah is nou 'n vrou wat van die Karoo af moet trek Johannesburg toe. En daar moet sy 'n keuse maak tussen twee mans. En Meloy is 'n mannetjie wat sy kaarte dalk reg speel, maar dit is moontlik haar eerste keuse. Jy kan uitvind tussen al hierdie bladsye. Nou in die 1880s was dit nou die goudstormloop, nê? En daar was maar baie passie, daar was baie wreedheid en dit word ook alles in hierdie bladsye beskryf. Kijk, dit vat jou terug in tyd, want die Mannheim Sage was een wonderlike verhaal wat 'n mens gevolg het. En Larina Erasmus weet hoe om te skryf. Uitgegee deur Hyman en Rousseau. En wat sal die boekbespreking wees, sonder dat ons so 'n bietjie net aan die jonger klomp ook dink? Ja, en ek wou graag dan om vir jou ook iets leer vandag. Dankie, ja. Ek sukkel. Leer hoe laat dit is. 9:45. Min of 6 dag. Ons leer vir Henry nog, ons is nog in 'n proses, dit gebeur nie oornag nie. En maar hier is 'n praktiese horlosie wat jy kan gebruik, maar buiten dit het hulle dit so wonderlik in hierdie boek saamgevat, want daar is genoeg oefenplek hierin. So jy kan op 'n baie prettige manier saam met jou kind hierdie aktiwiteite doen, maar dan nou ook baie lekker begin speel met jou eie papier en kruisies en wysertjies. En natuurlik, buiten die feit dat jy jou kind leer tel van 1 tot 12, begin die antikloksgewys en kloksgewys. En die kwart, wat is 'n kwart? Hoeveel is daar in 'n kwart? Hoeveel is daar in 'n half? So daar is soveel wat jy jou kind eintlik kan leer in hierdie boek. En dit word uitgegee deur Hyman en Rousseau. Dia, baie dankie, altyd lekker om met jou te gesels. Volgende week gesels ons weer boeke. Dankie, ons doen dit. So jy kan ingeskakel bly op die Groot Ontbyt om uit te vind of jy 'n wenner is of as jy voorstel het van boeke, SMS, e-pos dit na dia@diegrootontbyt.co.za.
Bye.